So dit wil sê hulle het getrou om praktiese redes, om 'n gesin te stig, en die afwesigheid van romantiese liefde is die kern van die probleem. Sonder hierdie fundamentele emosionele verbintenis word alledaagse konflikte oor geld, tyd of kinderopvoeding baie vinnig vergiftig. Elke meningsverskil voel soos 'n magstryd wat lei tot wrok, vermyding en uiteindelik die gevoel dat julle mekaar glad nie kan verdra nie. Nou die benadering fokus daarop om hierdie liefde vir die eerste keer te skep. Die eerste kritieke stap is om alle vyandige gedrag soos koudheid, disrespek en woede-uitbarstings heeltemal te stop. Dit skep 'n veilige ruimte. Daarna begin die paartjie van voor af leer om met mekaar te gesels. Hulle oefen om elke dag vir 'n kort rukkie oor neutrale, positiewe dinge te praat, met die fokus daarop om mekaar beter te verstaan en in mekaar belang te stel. Deur hierdie eenvoudige, maar volgehoue vriendelike interaksie begin hulle uiteindelik positiewe gevoelens teenoor mekaar ontwikkel. Dis maar net normaal. Die doel is nie net om gevegte te stop nie, maar om 'n fondasie te skep, om die geneigtheid van respek te bou wat nog nooit bestaan het nie. Dit bewys selfs dat in 'n huwelik sonder liefde of wat sonder 'n liefde begin het, dit nooit te laat is om van niets af te begin bou daaraan nie.